Ouers, stel die voorbeeld. Ouers, stel die voorbeeld. En ek gaan nou 'n bietjie met ons gesels. Die van ons wat ouers is. Om die voorbeeld te stel, vriende, beteken dat ek en jy 'n lewe moet leef wat waardig is van die eer van ons kinders. Ek en jy is die voorbeeld van goddelikheid in ons huise. Ons moet veronderstel om die voorbeeld te wees van wat dit beteken om 'n heilige lewe te leef, sodat my kind my kan eer. En wat Paulus kom doen het, ons het Efesiërs 1 tot 4 gelees was, hy het vir die kinders 'n opdrag gegee in 1 tot 3. En dan kom balanseer hy sy statement en hy sê, skuis daarvoor, en hy sê, en vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie. Maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos die Here dit wil. Papas en mamas, ek wil julle nou in die oë kyk. Ek wil julle in die oë kyk en vir julle sê, dat as ons nie gaan leef en heilig gaan leef, sodat ons kinders ons gaan eer nie, gaan dit nie gebeur nie. Gaan dit nie gebeur nie. Ek en jy moet 'n heilige leefstyl kweek en toepas, sodat ons kinders vir ons sal eer. Jy sien, kinders luister baie keer, vriende. Kinders luister baie keer na ons, luister mooi, na ons lewens in pleks van ons lesings. Ek wil dit weer sê. Kinders luister baie keer meer na ons lewens as na ons lesings. Vriende, as ek en jy Christenskap verkondig, as ek en jy sê ons dien die Here, maar ons is besig om skynheiligheid te beoefen, dan gaan ons kinders mos nie vir my en vir jou of vir die Here Jesus eer nie. Want ons is die voorbeeld wat hulle kry. Ons is die voorbeeld. So hoe kan die verwagting daar wees dat hulle my moet eer as ek nie eers die Here eer om my plig as ouer na te kom nie? As ons nie die regte voorbeeld stel nie, vriende, of onderrig en leiding vir ons kinders gee nie, kan ons nie verwag dat ons kinders ons eer nie. Dis net onaanvaarbaar. Julle, dis wat ons sou noem dubbelstandaarde. Weet julle wat, ons as ouers leef teen reëls. Nee, kinders, hulle kan met ander stel. Nee, daar moet eenheid wees, vriende, in hoe ons hierdie wêreld aanpak. En ons voorbeeld van goddelikheid impliseer nie, ouers, en luister mooi, my en jou voorbeeld van goddelikheid impliseer nie perfeksie en volmaaktheid nie. Ek en jy is sondaars. Die verwagting is net, ons moet heilige leefstyl, ons moet streef daarna. En jy, ons gaan dit baie keer verkeerd kry, vriende. Godsvreesende ouers soos ek en jy, gaan dit baie keer verkeerd kry. Maar dit beteken wel, vriende, in daardie tye wat ons dit verkeerd kry, dat ons nog steeds streef om die vrugte van die Gees uit te leef. Ons verwag, ons praat baie met ons kinders oor, nee, jy moet altyd die vrug van die Gees aan ander mense wys. En dan vergeet ons self van daai. Ons moet selfbeheersing kan toepas, vriende, as ons kinders ons moontlik kwaad maak. Liefde, vreugde. Dis goed wat ons praat net en ons sê, weet jy wat, Christene word geken aan hulle vrug. Word jy vandag, vriende, ek vra jou, word jy geken aan jou vrug as ouer? Kan jou kinders vandag hier kom staan en getuig daarvan? Of is ons maar allemaal bietjie skuldig van daardie skynheiligheid, nou en dan? Vriende, as jy dit besef, dan beteken dit dat ek en jy daagliks, oomblik vir oomblik, ons self moet onderwerp aan die heerskappy van die Here Jesus Christus. Dis ons verantwoordelikheid, vriende. Dis my en jou verantwoordelikheid as ouer om 'n situasie in ons huis te skep waar ons wysheid aan ons kinders kan oorgee en oordra. Dis ons doel om dit te doen. Ons taak. Ons taak is nie om vir hulle te gee wat hulle wil hê, wanneer hulle dit wil hê nie. Ons taak, as ons die woord van God lees, is die volgende. Deuteronomium 6 vers 4 tot 9 sê dit baie mooi. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Eerste gebod. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel en met al jou krag.
Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat. As jy jou huis is, as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. So wanneer moet ons dit doen? Altyd. En jy moet dit as herinneringsteken vastbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op die deurkusyne en op die stadspoorte. So vriende, as kinders groot word en hulle as kinders en as mense wat nie hulle ouers eer nie, wat nie kan ingee op autoriteit nie, wat nie respek het vir ander mense nie, wie se skuld is dit? Dis ons skuld. It lays squarely on our shoulders, guys. En daarvoor moet ons dan nou opstaan en dinge verander. En ek wil vinnig stil staan by die volgende. Ek wil vinnig stil staan hierby. En dis 'n moeilike vraag. En ek wil graag sensitief wees hiervoor. En ek het hom gehou tot nou toe, sodat ons kan sien wat die rol van 'n kind is en 'n rol van 'n ouer. En die vraag is eintlik, hoe eer ek my ouers as hulle nie eer verdien nie? En ek het begin hier om te sê, daar is van julle wat vandag hier sit, in ons gemeente, in Tygerberg Gesinskerk, of wat aanlyn ingeskakel is, wat sukkel om hulle ouers te dien, en sukkel om hulle te eer, oor dinge wat hulle moontlik aan jou gedoen het. Maar vriende, ek wil baie, ek moes self diep gaan kyk, en diep gebid. Die woord van God verander nie. En dis verwag en verander die verwagting van my en jou, dat ons nog steeds ons ouer moet eer, al verdien hulle dit nie. En so moeilik soos wat het is, besef ek ook dat, van julle wat hier is, is moontlik mishandel deur julle ouers, op verskillende maniere. Dalk was jou ma of pa een alkoholis, of 'n dwelmverslaafde, en hulle het vir jou totaal en al laat verweerloos of verskies verwaarloos. Dalk sit jy vandag hierso en dalk is jy verwerp as kind. Of dalk was jy gehaat in jou eie familie. Hoe tree ek dan op? Hoe eer ek ouers wat so was? Vriende, God se woord sê vir my en jou, eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader en jou moeder. Want Jesus sê self vir my en vir jou in Matteus 5 vers 44, dat ons selfs ons vyande moet lief hê. En dit kan moontlik jou ma en jou pa insluit. So ek wil vinnig vir jou drie beginsels gee, wat uit die Bybel uitkom, wat jou dalk gaan help met hierdie proses. Dit gaan jou dalk help in die proses om jou ouer te eer, wat dit dalk nie verdien nie. En die eerste ding is, en dit is nie op jou raamwerk nie, ek wil hê jy moet dit net inskryf, is hanteer enige bitterheid, vriende. Hanteer enige bitterheid. En vergewe jou ouers uit jou hart uit. Jy sien, want vriende, dis nie optioneel nie. Die feit dat ek en jy ons ouers moet eer, en ons allemaal hier is al deur iets met ons ouers wat het vir ons moeilik gemaak het. Maar dis nie 'n opsie vir my en vir jou nie. Vergifnis was vir Jesus belangrik. Dit was vir hom belangrik en hy sê vir ons in Matteus 6 vers 15, maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. As julle ken het wat dit slaan diep, good, dan doen ons werk. My sonde en jou ma en pa se sonde, of jou sonde en my ouers se sonde, daar is nie verskil nie. My sonde is sonde, hulle sonde was sonde. Maar toch moet ons hulle nog steeds eer volgens die woord. Vergifnis, vriende, in ons harte. As ek en jy vergifnis in ons harte gee, beteken dit nie dat ons blindelings vertroue in daardie verhouding weer gaan of sien nie. Maar wat het wel beteken is jou pa jou seer gemaak het. As jou pa jou seer gemaak het, gaan dit ook nie beteken dat al vergewe jy in jou hart, dat jy om met jou kinders gaan los nie, om alleen by hulle te bly nie. Ons wil daar ook wysheid toepas. Maar vriende, wat het wel vir my en jou beteken is, as na hierdie woord of na hierdie voorbeeld luister, is dat het geef ons 'n geleentheid om enige bitterheid wat in ons hart is, teenoor God, maar ook teenoor die persoon wat iets aan my gedoen het, uit te rooi. En ek bid dat die Here jou sal help daarmee,
om daardie persoon te vergewe. Nommer 2 is toon 'n goddelike houding teenoor jou ouers. Vriende, partykeer kan jy kan ons nie gered wees in die Here. Man en ons is vuur en vlam en ons gaan huis toe en ons probeer vir ons ouers sê hoe sleg hulle is, né? Ons gebruik die woord. En dan vir die ouer kom dit af asof jy dink baie van jouself. Jy weet? Jy's nou bo hulle. Jy dink jy's beter as hulle want jy's mos nou 'n Christen. Vriende, getuig deur om 'n goddelike houding van eer en onderwerping aan jou ouers te hê. Want hoekom? Ons doen dit, vriende, want op 'n tyd gaan jou ma en pa dalk besef daar's 'n verandering in jou lewe. En as daar 'n verandering is, dan kan jy sê, weet jy, dis nie ek nie, dis God. En jy is dan 'n manier om of 'n vashou plek en daar is 'n tyd om dan te gaan begin gesels oor die Here Jesus. En die laaste voorbeeld wat ek het vir jou is oefen dade van liefde en goedhartigheid in jou ouers uit. Selfs wanneer jou ouers jou mishandel, vriende, met die oog daarop om hulle na Christus toe te lei. Dis my en jou werk. Daar staan dit weer teen die muur, die oes is groot en die arbeiders is min. Jou ouers kan jou bedieningsveld wees. Baie mense sê ons is Christene, maar is ons vrug dieselfde? Selfs vriende, as jou ouers selfsugtige heidene is wat jou mishandel en jou vuil behandel het in jou lewe, is jy soos ek gesê het, God se hoofverbinding met hulle om hulle die evangelie te gee. En vriende, bid vir hulle. Ek vra jou, bid vir hulle en ek sal saam met jou bid. Dominee Chris praat oor 2 weke oor die 7de gebod. Daar's baie seer, vriende, en baie goed waardeur mense gaan. En saam bid ons dat die Here vir julle in julle harte 'n geleentheid sal bied deur sy woord en deur die Heilige Gees om jou daardie 3 stappe met ywer, maar ook met vergifnis aan te pak.